maak nou vandag klaar met hierdie reeks. En ons het begin so 3 weke terug. Het ons gekyk en ons gesien wat sê dat die een ding wat ons moet doen moet nie altyd groot goed wees nie, maar net 'n klein dingetjie wat 'n groot resultaat in ons lewens bring. 2 weke terug het ons gekyk na hierdie een klein ding, jou gedagtes. Wat ons gesê het is dat jou hele gedagtes bepaal jou hele lewe. Jou lewe beweeg altyd in die rigting van jou sterkste gedagtes, het ons na gekyk. En toe het ons verlede week gekyk oor woorde. En ons het gesê, woorde, wat ons moet nou kyk, moet altyd woorde wees, wat opbou en bemoedig. As het nie toe nie, los het. En as daar 'n goeie gedagte in jou kop is, iets wat goed is, sê dit. Het ons nou gekyk. Nou vandag gaan ons klaarmaak met hierdie reeks en ons gaan kyk hoe hierdie een ding, die krag van jou gewoonte. Nou ek begin by jou hoor, wie van julle sal sê, want onthou gewoonte is ook dissipline. Nou wie van julle sal sê, jy is baie gedisciplineerd? Wie van julle sê, julle is nie gedisciplineerd so goed nie? Ok, so wie is eerlik, wat sê, ek is nie so gedisciplineerd nie. Maar ek wil eintlik vir jou sê, jy is. Almal van ons het 'n tipe van 'n dissipline wat ons in ons lewens toepas. Jy sien, die tipe dissipline wat ons toepas in ons lewens, wat gewoontes is, bepaal ons lewens. Kom ek net as 'n voorbeeld, jy wat sê, jy het nie dissipline nie. As jy in die oggend, wie van julle is daai ene wat in die oggend wakker word, wat die snooze button toedruk voor jy opstaan? Dis 'n dissipline. Maar is dit goed vir jou? So enige iets wat jy doen, wat 'n gewoonte word, is 'n dissipline wat jy toepas in jou lewe. So daai dissipline wat jy herhaal in jou lewe word 'n gewoonte, en dit is wat jou lewe is. So, dissipline is eenvoudig om 'n keuse te maak tussen wat ons nou wil hê en wat ons meeste wil hê. Met ander woorde, ons moet 'n keuse maak vir dissiplines oor goed wat ons nou wil hê, myne, of goed wat baie belangrik is, wat ek wil hê. Nou wil ek jou vat na die Bybel toe, na 'n teksvers toe, wat jy ken. En ons gaan lees Romeine 7 vers 15 en 18 tot 20. Hy sê, dis nou Paulus, want hier so Paulus hierdie ding verstaan van dissipline wat nie lekker werk in sy lewe ook nie. En onthou, hy sê ou wat die meeste van die Bybel in die Nuwe Testament geskryf het. Nou kom hy, nou sê hy, ek begryp self nie wat ek doen nie. Want wat ek wil doen, doen ek nie. Maar wat ek haat, juist dit doen ek. Daar is by my wel die wil om die goeie te doen, maar ek doen dit nie. Die goeie wat ek wil doen, doen ek nie, maar die slegte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. En as ek nou doen wat ek nie wil doen nie, dan is dit nie meer wat ek dit moet doen nie, maar die sonde wat in my woon. Ek ellendige mens, wie sal my van hierdie doodsbestaan verlos? Aan God die dank, hy doen dit deur Jesus Christus, ons Here. Wat hy eintlik nou vir ons hier sê is, kom ons maak dit prakties.
om gezond te leven. Nou, ek gaan dit in aanhalingstekens sê. Sê hulle, die dokter sê, ek moet 'n appel eet elke dag. Maar hulle sê, dit is nie meer so nie, want, maar kom ons sê, dit is nog so. Ek eet dan 'n appel, dis die goeie. Maar die slegte daarmee saam is, ek moet die keile mel daarvan om die appel los. Maar wat doen ons? Ons wil eerder die appel met die keile mel hê, as om net die appel elke dag te eet. Ons het hierdie stryd, en dis waarvan hy praat. Hy sê, ek kom op 'n plek waar ek in versoekings is, en ek moet nou 'n besluit neem, dat hierdie versoeking, hierdie dissipline, my gaan beïnvloed, en of ek gaan toegee, dat dit my gaan benadeel. Jy sien, ons wil baie keer op hier, in hierdie wees wat ons nou gepraat, groot goed in ons lewens verander om disciplines. Jy weet, ek het 'n docent gehad en wat vir ons kon klas gegee het daarso toe ek op college was en jy is nou op die TV. Hy is nou een van die predikers op TV. Het jy ook ingekom en hy het van ons kom sê, as jy enige dissipline wil toegepas hê in jou lewe, moet jou dagboek so lyk. En ek het die ou so gekyk en gedink, my hel, as ek soos jy moet leef met daai dissipline, gaan ek nêrens in die lewe kom. Want dit is, as jy opstaan, is dit 15 minute, so en so en so en so. Ja, jy kan so leef. Dit is 'n goeie dissipline. Maar dit hang af wat jy in die lewe wil hê. Want ek het nou die dag 'n ding gelees wat 'n ou geskryf het en hy het gesê ons kan leef vir die goed in ons lewens of ons kan leef vir die oomblikke in ons lewens. En mense wat sekere dissiplines toepas pas disciplines toe om sekere goed te kry, dis wat ek bedoel het met daai stelling wat ek gemaak het, wat ek gesê het, wat ons moet besluit wat ons wil hê, is dit belangrik om het nou te kry, of is dit belangrik so dat dit my lewe sal verander, so ek kan die discipline hê, in my lewe om goed te kry, of ek kan een discipline kweek, om dit wat vir God belangrik is, toe te pas in my lewe, die oomblikke. Wat ek het die afgelope tyd, het ek by begrafnisse gestaan. En die ding het my getref, want julle het dit al gehoor, jy kan niks saam met jou vat nie. Ons leef so gedisciplineerd vir besittings, en al hierdie soort van goed, titels en al hierdie dinge in ons lewens, maar ons het nie die oomblikke in ons lewens nie. En God het ons nie geroep vir die besittings en die titels en al hierdie dinge in ons lewens nie, maar vir die oomblikke, want dit is die oomblikke, die memories, wat jy saam met jou dra. Maar, die vraag is, hoe kweek het die regte disciplines in my lewe, want Paulus kom en dan sê hy, hier is een probleem, en die probleem is, ek wil graag, want ons allemaal wil graag die regte gewoontes hê, ons allemaal wil graag die regte disciplines hê, maar hoe kom ek daarby, want hier is een probleem, en die probleem is die sondige natuur, in my lewe, want ek wil so graag, maar dit hou my terug, nou gebruik hy hierdie stelling en die stelling wat hy gebruik is die van een atleet, die ek gelees aan Korintiërs. Hy sê, maar jy moet die ding verstaan, dit was hulle het atletiek bijeenkomste gehad, soos amper soos die Olympiese Spele wat hulle gehou het, daarmee gepaard was het atletiek en muziek wat hulle gedoen het daai die tyd. Maar om dit te doen, het hulle geoefen.
Maar hier kom die ding nou. Dit was nie soos ons vandag, ons atlete oefen nie. Dit was een hele ander gedisciplineerde oefening. Dit was so intens, hoor nou mooi vandag, dat hulle die oefening en selfs die bijeenkomst, ek gaan dit nou sê, maar dit was so, sonder klere gedoen het. Ja, hulle het dit sonder klere gedoen. En nou kom Paulus en hy verstaan die concept en nou sê hy, het jy nou die atlete gesien? Om die wedloop te doen, moet jy alles neerle. En daarom sê hy, dit wat jou terughou, soos die klere en al die goed die atlete terughou, is die sonde in jou leven. Dit wat jou terughou, moet jy neerle. Met ander woorde, ons weet ons het een sondige natuur, maar hierdie sondige natuur gaan geteken word hoe jy daarop gaan reageer. Dit is daar. Maar ek moet nie daar volgens leef en daar volgens het laat teken. Verstaan jy? Dit is wat hy sê. So hy sê, hier het ons hierdie twee goed. Die twee goed is een probleem, die goeie en die slechte. Maar die slechte word net geteken as ek net die goed neerleen. En hy sê, en as ons dit neerleen, het ons een prijs. Die prijs wat hulle gekry het daar in die tyd, was net een kroontjie met blare. Kan jy gro, al die moeite wat hulle gedoen het, een kroontjie met blare. Maar nou sê hy, maar ons het een kroon wat ons gaan kry van die ewige lewe. En daarom moet ons hierdie wedstrijd, hierdie discipline, hierdie gewoontes in ons levens kweek, so dat ons daar die kroon kan beërwe. En die klein ding wat ons moet verander, is hierdie jy in ding. En dit is baie belangrijk. Want baie keer is ons so in die kerk, en die kerk mobiliseer ons tot hierdie groot goed van verandering. En dis ook om ek begin het om te sê vandag is, oppas wat jy hoor en sê wat God sê. Want dit kan jou of op spoor bring, of het kan jou omspoor. En op die oomblik beweeg ons in die mensasie van die kerk, waar mense sê, God sê, nie omdat God werkelijk waar sê nie, maar omdat hulle so sê om populair te wees, en so om te sê, om geld te maak en net in die nuus te wees. Ek is jammer om dit te sê, maar dit is ongelukkig. Maar ons, en daarom kom die kerk, en dit is wat ek wil sê, en hulle predik hier goed van verandering in jou leven, nuttelose goed, ek wil dit bysê, nuttelose goed van verandering in jou leven, wat jou leven nie verander nie, maar jou begelaai, so dat jy nie die wedstrijd doen. Maar nou wil ek vir jou die oplossing gee. En jy gaan nou dink, het is hier huge oplossing. Is dit eenvoudig, baie eenvoudig, want daar nou is praat oor die klein dingetjie, hier een ding, klein dingetjie. En dis dit. Christus in my is sterker as enige vrees, want onthou vrees bring om discipline. Enige vrees wat ek het. En tot ons het laatst week gepraat oor vrees, ook oor die droogte wat gekweek word. Net wat jy dan doen. Maar Christus is sterker as enige vrees. Nou wat ek daar hier wil sê, dit is die klein ding. Ons fokus moet Christus wees. Dis al. Dis die klein dingetjie. Ons fokus moet Christus wees. Nie net Christus daar nie, maar Christus in my. Want as ek verstaan dat Christus in my is, met hierdie fokus, bring dit die discipline in my leven. Wat is die discipline bring dit? Een geestgedrewe discipline. Wat is die werk van die Heilige Gees?
om oor Christus te getuig in my lewe. So hy getuig dan die disciplines van God in my lewe. So die verandering wat ek moet bring, is as ek my fokus reg het, bring dit automatische disciplines in my lewe, want God bring die disciplines deur die Heilige Gees in my lewe. En as ek dit aan my lewe het, kweek ek die regte gewoontes vir die lewe wat ek leef. En daarom automatisch lê ek dan alles wat sleg is af in my lewe. So hierdie een ding, ek moet altyd leer om Christus reg te benader in my lewe, want Christus is die enigste mens op hierdie aarde wat hier gewandel het op hierdie aarde met die regte disciplines. En daardie disciplines sal die Heilige Gees dan in ons lewens kom inkweek. Dan sal geen vrees wat op hierdie aarde na my kant toe kom, 'n effek in my lewe hê nie, want ek het die regte disciplines. So die Heilige Gees gaan nie net vir al hierdie wonderlike shows en hier goed waar ons gewoond is nie. Hy bring klein goedes in my lewe wat maak dat daar groot resultate in my lewe is. En daarom, wanneer ek dan op 'n plek kom, waar my lewe lyk asof dit uit mekaar uitval, waar ek voel asof ek ongedisciplineerd is, waar ek voel dat God het my verlaat, moet ek op 'n plek kom waar ek sal kom en net sal weet dat God is 'n beheer. Daardie teksvers wat ons gelees het, wie sal my van hierdie doodsbestaan verlos? Dat, as hy dit sê, was hy doodsbeangs. En hy sê hy, aan God die dank. Hy doen dit deur die Christus ons Here. So as jy nou vandag gekom het en jy het nou 'n diep teologiese openbaring gekry, gesoek, en ek het nie vir jou, baie keer soek ons te diep verby die regte gediep openbaring. En dis die eenvoud van Christus in ons lewens. En ek wil afsluit met hierdie reeks vandag. Met die tekstvers 1 Korintiërs 9 vers 24-25 wat ek nou gepraat het. Julle weet dat al hardloop 'n klomp mense in 'n reesies, daar net een wenner kan wees. Moenie die spel van die lewe speel met die doel om tweede te kom. Leef jou lewe so dat jy wen. As iemand 'n reesies wil wen, oefen hy eers hard, en ek wil het dit in al in ons teken sit, gedisciplineer. Met die gewone reesies is die prijs vir die wenner klein, maar in die reesies van die lewe is die prijs vir die wenner baie groot, en dit hou vir altyd. Jere, baie dankie, dat in die klein dingetjie, wat ons betekie so mis, wat die groot resultate in ons levens bring, dit mag wees, dat Christus het die effek in ons leven sal hê, dat ons fokus sal wees, nie op ander goed nie, maar dit wat God in ons leven sal, mag ons gees gedisciplineerd wees, met dit wat ons doen, mag ons op 'n plek wees, Here, dat ons werklik waar gelei sal word, deur dit, deur die gees van die Here, deur die woord wat reeds gespreek is, in ons lewens, wil ek vir elkeen bid, dat Christus werklik word, vir hulle, en vir my, die discipline, sal kom lê, so dat ons hierdie wedloop, sal hardloop, en sal wen, en die prys,
wat ewig is. En ek dank U daarvoor in Jesus naam.